Goeiemôre, ek hoop dit gaan goed met jou. So in die week luister ek na 'n prediker en hy sê 'n ding wat my net so gebless het en wat so die waarheid is. Hy sê woorde wat gesê word en woorde wat nie gesê word nie, is die woorde wat die meeste skade maak. En sjoe, toe ek daaroor dink, toe dink ek, dit is so die waarheid. Want sien, partykeer het jy nodig om iets te hoor, maar dit word nooit gesê nie. Partykeer word daar goeders gesê wat jy nooit wou gehoor het nie. En soveel mense het soveel issues as gevolg van wat ander mense se monde oor hulle uitspreek. En ek het sommer net gedink om julle vandag 'n bietjie te bemoedig met skrif uit die woord uit wat sê dat ons moet versigtig wees met ons mond. Maar baie keer word dit net in die negatiewe konteks gesien. Die ding is, ons kan soveel goed doen met ons mond. Ons kan soveel woorde spreek wat goed kan wees vir mense. Ek lees graag vir jou Efesiërs 4 vers 29. As jy iets sê, moet dit iets wees wat die moeite werd is om te sê, wat vir die ander iets beteken. Dis sommer so uit die boodskap uit. Dis so mooi skrif daai. Spreuke 21 vers 23 sê, wie sy mond hou en sy tong beheer, bly uit die moeilikheid uit. Is dit nie so die waarheid nie? En dan Kolossense 4 vers 6, dis so mooi skrif. Dit sê, dit moet ook altyd vir mense lekker wees om met jou te gesels. Na elke gesprek moet hulle voel asof dit die moeite werd is. Gaan lees hierdie in die 53-83 vertaling, maar ek sê vir jou, dis so die waarheid. As jy met mense gesels en jy stap weg van hulle af, behoort hulle goed te voel. Behoort hulle opgebou te voel, behoort hulle gestig te voel. Spreuke 15 vers 1 sê, sagte antwoord laat die woede bedaar, skerp woorde maak mense woedend. Ek wil jou in hierdie week bemoedig om mooi te dink wat jy sê. Mag jy dalk in hierdie week sê, ek is trots op jou. Mag jy dalk sê, ek glo in jou. Mag jy dalk sê, ek vergewe jou. Dalk het jy nodig om te sê, ek is jammer. Een van die grootste goed wat jy elke dag behoort te sê, veral vir die mense naby in jou hart is, ek is lief vir jou. Mag ons in hierdie week nie skade maak met ons woorde nie, maar mag ons mense opbou. Ek hoop jy het 'n lekker week.